Ek wil graag hierdie droomvoorspelling met julle deel. Ek het droom dit laas jaar so Oktober maand. So dis 2024 het ek hierdie baie interessante droom. En dit het alles te doen met hierdie oorlog teen Iran, wat ons nou weer sien wat in beplanning is. So die VSA en die Jode is weer van plan om die volgende aanval teen Iran. So die Iranese president sê dit self, die magsopbou van VSA wapentuig daar in Qatar is besig om plaas te vind. So ek sien volgens al die analiste wat praat en die ouens wat die politiek dophou, die volgende aanval op Iran is op die kaarte. Ons moet verstaan, die Jode het ou Trump so aan die eiers beet, nou? Ek sien John Mearsheimer sê, hy kan nie dink dat die Jode snaakse inligting het op ou Trump, wat Trump te bang is om te laat uitkom. En dit is die rede hoekom hulle hoekom hy maak net wat hulle vir hom sê. So, hy is hulle puppet government. Die Amerikaanse regering werk lankal nie meer vir die Amerikaners nie, hy werk vir die Jode. So hulle kan net sowel net een jaar die president maak van die VSA, it's the same difference. Hoe dit ook al sy. En ek dink hierdie droom het te doen met hierdie tweede oorlog teen Iran. Nou, ek droom laas jaar so. Ek kyk op na die lig. Ek staan buite, dit is donker. Ek kyk op na die lig en daar is 'n prentjie in die lig. Dis asof die prentjie verstaan het. Ek sien 'n groot swart double cab Ford Ranger bakkie. Jy weet die groot is. En aan die voorkant van hom is 'n Scud missile. En aan die voorkant van die Scud missile is 'n jet. Nou, die enigste rede dat ek weet is 'n Scud missile is omdat die engel wat toe langs my staan vir my sê, kyk daar, daai is 'n Scud missile. Nou, ek weet niks van wapentuig af nie. So, daarom verstaan ek nie van Scud missiles nie. Maar, met hierdie ander oorlog wat hulle gehad het teen Iran, in Junie maand, die 12 dae oorlog, waar Iran so baie skade veroorsaak het aan die Joodse staat, groot infrastruktuurskade, biljoene en biljoene dollars se skade is veroorsaak deur hierdie oorlog. Iran het daai oorlog teen die Jode gewen. So, dit is hoekom ou Netanyahu gaan vir die volgende ronde en die VSA moet ingesleep word hierby. Maar tydens daai oorlog was daar sprake, daar was berigte wat uitgekom het, stories wat in omloop was, dat die Iranese, een van die Israeli F-35 jets afgeskiet het. Nou hulle sê, daai jet kan eintlik nie afgeskiet word nie. Dit is die storie wat vertel word. Ek weet nie van beter nie. Wat ek wel weet is, ons gaan sien dat 'n Scud missile 'n jet afskiet. Of dit nou Israeli F-35 is, en of dit VSA F-35 is, dis iets wat ons beslis gaan sien, en vir my is dit 'n baie belangrike merker, het alles te doen met daai Ford Ranger bakkie. Maar, ek dink ons moet verstaan, dat hierdie oorlog teen Iran, hierdie pogings om oorlog te maak teen Iran, en Iran se infrastruktuur te verwoes, Brandon Bix praat van, hy sien dat die aanval teen Iran is so groot, hy hoor die woorde, they will bomb Iran back to the Stone Age. Menende, hulle gaan seker grootskaalse skade aan die kraginfrastruktuur ensovoorts aanrig. Die dinge gaan daaroor dat hulle moet Rusland lok tot in die Midde-Ooste. So, want die Russe het 'n goeie bondgenootskap met die Iranese, en die Iranese het ook 'n goeie bondgenootskap met die Chinese. En die Chinese het biljoene dollars ingepomp in Iran in terme van ekonomie. Daar's 'n groot spoorlyn gebou tussen Iran, daar deur Indië op pad na China toe. Massief, hy's klaar. En vir handel dryf, dan hoef jy nie die see te gebruik om handel te dryf nie, gebruik sommer die treinspoor. Wat eintlik 'n baie goeie plan is. So, die Jode moet Iran verwoes. Hulle kan nie toelaat dat daar 'n sterk Iranese staat is, terwyl hulle besig is met die Greater Israel Plan nie. Nou hierdie Greater Israel Plan het ek nou al vir jou mooi verduidelik. Toe sê ek vir jou, dit gaan alles daaroor dat die Jode hulle grondgebied wil vergroot
van die Nylrivier af tot omtrent by die Efraat. Dit wil sê, groot dele van Syrië vat, Irak vat, Libanon totaal van die tafel afvee, Wesbank, Gaza, Sinai-woestyn, 'n deel van Egipte, 'n deel van Saudi-Arabië, ja. Hulle sê, hulle God het dit vir hulle beloof. Nou ja, dis nou nie wat in my Bybel staan nie. In my Bybel staan daar, Israel het die verbond verbreek en toe het God hulle verstrooi. So, en die Jode is nie Israel nie. Hulle lieg. Een van die grootste leuns wat vertel is in die wêreld. Maar, die Jode is op hulle pad met hierdie plan. Dit is hulle plan, en hulle is besig om hom te probeer uitvoer na die beste van hulle vermoë. En die Jode het die VSA en Brittanje betrokke by hierdie plan. En dit sal daartoe lei op 'n stadium dat Rusland direk betrokke raak. Die konings van die Ooste sal inkom en direk betrokke raak by die oorlog in die Midde-Ooste. En baie mense dink dat in daai tyd het ons dan nou 'n wederkoms en in daai tyd gaan Jesus nou kom en dan gaan hy nou Rusland en Iran verslaan. Nou waar hulle daaraan kom, weet ek nie. Dit gaan nie gebeur nie. So, hierdie Gog en Magog nasies gaan nie net die Midde-Ooste totaal verwoes nie, en dit sluit die Joodse staat in nie, hulle gaan hom verbrand. Maar hulle gaan ook Europa en Brittanje en Kanada en die VSA verwoes. Die Russe het nou die dag vir die VSA gesê, julle het lekker gehad tydens die Eerste en die Tweede Wêreldoorlog. Julle befonds albei kante van die alliansies. En dit is so, die Joodse bankiers doen. En dan op die ou einde van die dag is Europa totaal verwoes en dan gee julle die lenings daar uit die VSA uit. En julle neem die wêreldekonomie oor, want daar het by julle geen bomme geval nie. En ons wat dan in Europa is, ons is die ouens wat miljoene mense moet opoffer vir hierdie oorlog van die Joodse bankiers. En op die ou einde van die dag moet ons dan nou die infrastruktuur herstel. Ons moet geld leen om dit te herstel. Ons moet julle terugbetaal teen massiewe rentekoerse. Dis tyd dat die volgende oorlog sal daar verwoesting wees in die VSA ook. Dit het die Russe die VSA beloof. En ons gaan dit sien. Want die VSA het nie ore nie. En ons weet Brittanje gaan totaal verwoes word. Nou as die VSA en Brittanje totaal verwoes word, om watter rede sal die Joodse staat bly staan? Hulle sal nie. Nou ja, weer eens, die VSA veg die Jode se oorlog. En dit is iets wat deesdae 'n algemeen bekende feit is. En meeste Amerikaners het begin wakker word, vir al die jong Amerikaners. En hulle het pro-Palestyns geraak en anti-Joods, wat vir die Jode natuurlik 'n massiewe krisis is. Dis hoekom hulle TikTok gaan oorkoop het. Hulle het nou TikTok, moet nou oorgekoop word, want die Jode sal hom beter beheer as die Chinese. Maar, luister 'n bietjie na hierdie video van professor Jeffrey Sachs, en hy is 'n Jood, en ek hou baie van wat hy sê. Hy praat baie interessant, hy's 'n nugter man, hoogs intelligent, en hy verstaan presies die probleem wat besig is om te ontwikkel. So luister 'n bietjie na wat hy sê. So 7 countries that were supporting the Palestinian cause, and the Israeli government said to the Americans, you overthrow those 7 governments. Well, it's not so easy. Those turned into 7 major wars. We had the war in Lebanon for many, many years. We had a 15-year war in Syria, which is still going on because the U.S. tried to did overthrow the Syrian government. We had the U.S. invasion of Iraq in March 2003. We had the U.S. bombing of Libya in 2011, which created a civil war in Libya. We had the U.S. supporting an insurgency in Sudan to break Sudan into 2 countries, Sudan and South Sudan, both of which are in civil war now. And we have had the U.S. supporting interventions in Somalia, which is an ongoing battleground as well. So the U.S., the one that was missing up until 2 weeks ago, or up until last month, was Iran. And the Israeli government was always begging the U.S.
bomb Iran, bomb Iran, bomb Iran. And finally, Trump, who's, again, not very smart, not very effective, not very capable of resisting these kinds of demands, said, okay, we'll bomb Iran. And the war, such as it was, lasted 12 days. Israel went in and assassinated dozens of people through its Mossad, the secret service, or the spy agency, but basically it's an assassination unit. And the idea was to create a regime change. But it failed. The government is intact, and the situation is more dangerous than ever because Iran is a country of 100 million people almost. It's a major country. It has big missile systems. It has a real military capacity, and it has an alliance with Russia. And it has friendship with other nuclear powers like Pakistan. So even if it doesn't have its own nuclear weapons, maybe Pakistan will give it nuclear weapons. Maybe Pakistan would defend Iran if there was a full-fledged war with Israel. So this is the second region where imperial mentality lasts until today. The U.S. is unwilling to compromise on the imperial prerogatives. So the final point that I want to raise and then close is the U.S.-China confrontation and how dangerous it is. As I said, the U.S. got along well with China from the 1970s to around 2010, in my estimation.